Goeiemorgen en hartelijk welkom bij ons uitzending van ons online dienst hierdie week. Mag ons ook saam nader aan ons Here groei. Kom ons raak een oomblikkie saam stil voor ons Here, voordat ons ook bid om die seën van die Here. Ek kyk op naar die bergen, waar sal daar vir my hulp vandaan kom? My hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaakt het en getrou bly tot aan alle eeuwigheid. Kom ons bid saam om die seën van die Here. Mag die genade van God ons Vader, ons Here Jesus Christus, rijkelijk vermeerder deur die werking van die Heilige Gees met ons elke een wees. Amen. Ons begin die diens deur dan ook saam een loflied vir die Here te sing. Ons sing vanmorgen dan ook saam, Psalm 18, ons sing daarvan die eerste vers. Ek het U hartelijk lief, o Heer, U is my sterkte en teeweer. Die Heer is my rots, my vesting sterk, my redder wat my heil bewerk. My rots, wanneer die stormwind huil, my skild, die weerkracht van my huil, my vesting op die bergkrans stuil, by wie ek vas en veilig skuil. Psalm 18 vers 1, as loflied vir die Here. Kom ons bely saam met die kerk van alle eeuwe, ons ewige ontwyfelbare christelike geloof, as ons elke een soos volg in ons hart saam bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy weer sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam en die eeuwige lewe. Amen. Ons gaan nou oor na die verootmoedigingsdienst waar ons onsself verootmoedig voor die Here deur na sy wet te luister, maar saam met sy wet hoor ons dan ook uiteindelik ons vryspraak in Christus wat ons van sing in Psalm 32 vers 1 na ons na die wet van die Here geluister het. Kom ons luister eers saam na die wet van die Here. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naast my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou een beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in ses dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Die sewende dag het hy gerus, en daarom het die Here dit as gereelde rusdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie,
of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Ons antwoord op die wet van Here deur saam te sing Psalm 32, ons sing daarvan die eerste vers. Welsalig wie van skuld en straf onthewe die woord mag hoor, jou sondes is vergewe. Want God wat groot is in barmhartigheid, het om vergewe en skel die skuld om kwyt. Welsalig wie die Heer geen enkele stonde toereken wil die boosheid van die sonde, en wie se gees van alle valsheid vry, voor God ootmoedig al die skuld bely. Ons bid saam. Ons almagtige God, hemelse Vader, ons dank U Here vir die voorreg om op hierdie Sondag weer in U naam te kan vergader. Ook al is ons fisies by mekaar nie, steeds op hierdie stadium U te kan dien en te kan eer en te kan prys, om na U woord te luister, daardeur gevoed te word, daardeur toegerus te word vir dit waartoe U ons elkeen geroep het. Ons dank U Here vir wie U is, dat U die almagtige God is, wat hemel en aarde gemaak het en dit steeds onderhou. Wat nie gemaak het en geloop het nie en van 'n ver afstand af ons dophou nie, maar dat U betrokke is, teenwoordig is in ons elke dag se lewe. Ons dank U Here dat ons ook 'n gebed tot U mag nader, voorreg wat ons gegun is deur die offer van U seun Jesus Christus. En dat ons, wanneer ons so tot U nader vanmôre in die lig van die wet waarna ons geluister het, dat ons voor U kan kom bely, Here, ons is afhanklik van verlossing van U seun Jesus Christus. Ons het U seun Jesus Christus nodig, ons kan onsself nie red nie. Dankie Here, dat ons ook dit mag bely en in dieselfde asem van, soos wat ons gesing het, ook van daardie welsalige mense is wat mag hoor, jou sonde is vergewe. Nie vanweë enigiets wat ons gedoen het nie, maar op grond van die soenverdienste van U seun Jesus Christus. Ons bid Here, dat U ook met ons sal wees as ons nou U woord oopslaan. Wil U wegneem dit wat skeiding maak tussen U en ons, en gee dat ons die woord sal hoor na die mening van U Gees. Help ons Here om in dankbaarheid te reageer op die genade wat ons van U seun Jesus Christus ontvang het. Ons dank U Here vir soveel wondergawes uit U hand uit. Een van hierdie gawes is om deel te wees van 'n gemeente. En dat ons vir mekaar kan voorbidding doen, en vanmôre in die besonder wil ons bid vir Tannie Lulu Here, wat deur 'n tyd van ernstige beproewing gaan, waar sy as gevolg van beroerte ook in die hospitaal was. Ons bid Here dat U ook met haar sal wees, en as dit U wil is, dat U ook beterskap sal gee. Ons bid ook Here vir alle gemeentelede, vir eintlik maar vir almal wat in hierdie tyd deur ernstige beproewing gaan. Het sy, dit is omdat werk verloor is of daar finansieel so impak was, dat dinge regtig swaar en moeilik gaan by die huis.
Ons bid, Here, dat U ons verantwoordelik sal maak in reaksie op hierdie beproewings. Dat ons dit sal doen in afhanklikheid van U en dat U naam geëer sal word in die wyse waarop ons reageer daarop. Wil U ook ons oë as gelowiges onder mekaar vir mekaar oopmaak, dat ons sal sien waar daar nood is en dat ons sal U hoop sal bedien daar waar daar hopeloosheid is, dat ons sal help met die gawes wat U vir ons gegee het, waar dit nodig is. Ons dank Here vir die genade, die liefde en die trou in die Seun Jesus Christus, dat ons ook nou U woord mag oopslaan, daarna om geluister, en dat ons ook in gehoorsaamheid daaraan mag reageer. Gee Here dat U evangelie getrou verkondig sal word, dat het so sal wees dat wanneer ons met mekaar praat, ons suiwer die evangelie met mekaar deel. Dat ons niks daarby sal toevoeg of daarvan sal wegvat nie. Maar dat ons getrou aan U, U woord sal verkondig. Ons bid dit van U, Here, nie omdat ons het verdien nie, maar enkel ten alleen uit genade. Amen. Met die oog op skriflesing en prediking gaan ons dan ook nou saam sing Psalm 42. Ons sing daarvan die eerste omdigting vers 1. Soos 'n hert in dorre streke skreeu en dors na die genot van die helder waterbeke, skreeu my siel na U o God. Dit is hoe ons verlang daarna om die woord van die Here aan te hoor. Kom ons sing saam Psalm 42 vers 1. Ons skriflesing kom vanmôre uit Galasiërs hoofstuk 1. Ons lees vanaf vers 1 tot 10. Van Paulus, 'n apostel, en van al die broers wat by my is. Dat ek 'n apostel is, dank ek nie aan mense nie. Ek is ook nie deur 'n mens aangestel nie, maar deur Jesus Christus en deur God die Vader, wat hom uit die dood opgewek het. Aan die gemeente in Galasië, genade en vrede vir julle van God, ons Vader, en die Here Jesus Christus, wat homself vir ons sondes gegee het, om ons te verlos uit hierdie goddelose wêreld, en so die wil van God ons Vader te volbring. Aan God kom die heerlikheid toe tot in alle ewigheid. Amen. Dit verbaas my, dat julle so gou van God, wat julle deur die genade van Christus geroep het, afvallig word, en 'n ander evangelie aanneem. Daar is geen ander evangelie nie, toch is daar mense wat die evangelie van Christus probeer verdraai, en dit is hulle wat vir julle in verwarring bring. Maar al sou een van ons, selfs 'n engel uit die hemel, aan julle 'n evangelie verkondig wat in stryd is met die evangelie wat ons aan julle verkondig het, die vloek van God sal hom tref. Ons het dit voorheen al gesê, en ek sê dit nou weer. As iemand aan julle 'n evangelie verkondig wat in stryd is met die evangelie wat julle ontvang het, die vloek van God sal hom tref. Klink dit nou asof ek die guns van mense soek, of soek ek die guns van God? Probeer ek by mense in die guns kom? As ek nog steeds die guns van mense soek, sou ek geen dienaar van Christus wees nie. Ons lees tot sover ons teksvers, vers 6 en 7. Dit verbaas my dat julle so gou van God, wat julle deur die genade van Christus geroep het, afvallig word en 'n ander evangelie aanneem.
Daar is geen ander evangelie nie. Toch is daar mense wat die evangelie van Christus probeer verdraai. En dit is hulle wat vir julle in verwarring bring. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, ons het vorige week mekaar daaraan herinner dat die evangelie nie net bedoel is vir ongelowiges nie, maar juist ook vir ons gelowiges, dat ons die evangelie keer op keer weer moet hoor, moet verstaan en moet eien. Ons het vir mekaar gesê, die evangelie kan uiteindelik in kort saamgevat word in drie aspekte. In die eerste plek, dat ons moet besef dat ons sonde het en daarom verlossing nodig het. In die tweede plek, dat ons moet verstaan dat dit Christus is wat ons verlos. En in die derde plek, dat ons daaruit in dank of daarop uit dankbaarheid reageer. Hierdie dankbaarheid vergestalt in dagelikse bekering, een bewys van oprechte geloof. Hier in Galasiërs 1, dan begin Paulus en hy spreek met een baie skerp stemtoon die Galasiërs aan. Paulus' stemtoon verskil aansienlik van die een wat hy dikwels in sy ander briewe het, waar ons lees van dankbaarheid vir wie die gemeente is en waar hulle sit en hoe hulle leef en so meer. Maar hier is een skerp, vermanende stem in Galasiërs. Wanneer Paulus in ons tekstverse sê dat hy verbaas is, dan is dit nie een goeie ding. Dan sê Paulus nie, julle het my verwagtinge oortref nie. Nee, Paulus is verbaas in die stem, in die sin dat hy uit die veld geslaan is, verstom, onkant gevang en ontsteld oor die feit dat hierdie gemeente hulle self so gauw van stryd laat bring het. Hulle het, soos Paulus dit beskryf, een ander evangelie aangeneem. Een ander een as die een wat Paulus aan hulle verkondig het. Nou, miskien kan een mens vir oomblik sê, maar hoekom is Paulus so erg daaroor dat het een ander evangelie is as die een wat hy verkondig het? Maar Paulus stel dit uiteindelik ook vir ons duidelik, wanneer ons daar in die volgende gedeelte vers 11 en aanlees oor sy hoe hy apostel geword het, en natuurlijk ook in die aanhef van die brief, wanneer hy sê, dat ek een apostel is, dank ek nie aan mense nie, dan lê Paulus dit uit vir die gelowiges in Galasië, dat hy hierdie, noem het nou maar post, beklee, nie uit sy eie uit nie, maar omdat God hom daartoe geroep het. Het gaan nie oor ego nie, dit gaan nie oor, iemand het een bykie een ander opinie as Paulus oor een onderwerp nie. Nee, hier gaan oor die evangelie self. Aan die hart van het alles staan die evangelie. En Paulus sê, ek is Paulus. En ek kom na julle toe nie uit myself uit nie. Nie omdat Jan of Piet of Sanny my gestuur het om na julle toe te kom nie. Maar omdat God my geroep het tot geloof. En dat God my geroep het om hierdie te doen. Om sy evangelie, hierdie inhoud wat ek aan julle verkondig het, te kom verkondig. Paulus lê klem op die gesag waarmee hy praat aan die begin van ons tekst. As ons daai gedeelte weer lees dat ek 'n apostel is, dank ek nie aan mense nie. Hy is nie 'n apostel deur sy eie toedoen nie. Want 'n apostel is iemand wat met onmiddellike hemelse autoriteit gestuur word om die evangelie te verkondig. Hy lê die klem daarop dat hy nie deur mense aangestel is as apostel nie, want mense kan nie 'n apostel aanstel nie. God alleen doen dit. En hy, Paulus, praat dus met die autoriteit wat deur God aan hom gegee is, om die waarheid van die evangelie te verkondig en uit te lê. Miskien dalk net vinnig vandag predikante en ander leermeesters word vandag deur God en die Heilige Gees geroep tot die bediening, soos ons ook weet. Maar uiteindelik is dit mense wat aanstel en uiteindelik uitstuur ergens heen. Onder leiding van die Gees. Ja, dit is die gemeente wat onder leiding van die Gees 'n predikant beroep. Dit is die gemeente wat onder leiding van die Gees iemand stuur om te gaan sendingwerk doen, hoe dit ook al mag wees. Maar Paulus is nie geroep deur 'n gemeente nie. Hy is nie aangestel deur enige iemand anders as deur God die Seun self nie. Gaan lees maar Handelinge 9 vers 1 tot 19. En daarom is hy 'n apostel. Hy is dit nie uit menselike gesag nie, hy is dit nie uit menselike opinie nie, hy is dit omdat God hom geroep het en omdat God hom gestuur het. Hy is die een wat met die gesag van God kom om hierdie evangelie aan hulle te verkondig, evangelie wat hulle aangeneem het en aanvaar het.
Hy is die een wat 'n kenner is op die gebied van die evangelie. Dit is soos wat ek dalk by my huis so 'n bietjie van elektrisiteit weet en hier en daar basiese bedrading kan doen en goeders aan mekaar kan koppel en dalk 'n lig installeer of hoe nou ook al in my huis. Maar wanneer 'n huis gebou word, dan roep jy 'n rooi seël elektriesien in om die bedrading van die huis te doen. Paulus praat met 'n gesag en 'n kennis wat hierdie ander leuke predikers nie het nie. Eerstehandse gesag en kennis van die Seun van God. Dis waarmee Paulus praat. Dis die evangelie wat hy ook aan hulle gebring het. Nou wat was dit wat dan vir Paulus so ontstel en verbaas het? Wat was hierdie ander evangelie wat die ander predikers verkondig het? Die evangelie van God se genade, waar ons almal op gelyke voet voor die kruis van Christus staan, maar uit genade deur geloof in Christus gered word en uit 'n dankbare gehoorsaamheid en daaglikse bekering daarop reageer, is 'n waardevolle geskenk wat aan ons gegee word. 'n Geskenk wat die leiers in die kerke van Galasië uiteindelik begin verdraai het en wat uiteindelik gemaak het dat die gemeente in Galasië uiteindelik van die ware evangelie af begin wegbeweeg het. Dat hulle die evangelie verlaat het, dat hulle hierdie verdraaiing van die evangelie aanvaar het. Paulus maak het duidelik, as jy hierdie geskenk van die evangelie, hierdie boodskap van Christus, net 'n millimeter verdraai, is dit so goed soos om 'n valse evangelie te hê, om geen evangelie te hê nie. Vandag sê mense vir mekaar, waarom so lig geraak? Dit kom tog op die einde van die dag op dieselfde neer. Ons bly steeds in Jesus Christus wat ons verlos het. En tog, as ons nader gaan kyk na dit wat die leiers hier in Galasië aan die gemeente geleer het, en dit wat hulle as gemeente uiteindelik aanvaar het, dan sien ons dat dit nie op dieselfde neerkom nie. As ons kyk na die dinge wat ons deesdae onder kerke ook hoor, subtiele verskille dalk, wat ons vir mekaar sê, ag, dit is nie so ernstig nie, en ons gaan bestudeer dit van naderby, is dit uiteindelik verskille wat ons en die aanhoorders van die evangelie beroof van die ware evangelie. Dit wat Paulus ook aan die gemeente in Galasië verkondig het. Kom ek verduidelik. In ons teksvers lê Paulus die klem daarop dat Christus hulle gemeente in Galasië geroep het. En dis nie andersom nie. Dis nie Galasië wat besluit het om na Christus toe te gaan nie. Maar Christus wat uit sy genade hulle na hom toe geroep het. Hierdie gebeure hang ook nie af van hulle meriete, van die Here het nie besluit, sjoe, maar Galasië lyk asof die mense mooi leef en goeie gehoorsame burgers is, ek dink die evangelie moet na hulle toe kom, en dan so dat, of anderste om dalk nog, dat hulle uiteindelik dit verdien, dat die evangelie na hulle toe kom nie. Hierdie gebeure hang nie van ons meriete af nie, dit hang nie daarvan af, of ons goeie lewens leef, volmaak gehoorsaam is aan die wet, of van ons geskiedenis, of ons huidige toestand eers af nie. God roep ons, en dit is pure genade. Weereens, want ons staan allemaal op gelyke voet voor die kruis. En op van daai plek uit, roep Christus ons uit ons sonde verlorenheid uit. En Paulus verstaan dit beter as enig iemand anders. Nou as julle sy geskiedenis onthou, as ons nou praat van mense se geskiedenis, Paulus was 'n man op 'n missie gewees. Hy het dit sy werk gemaak om die Christendom te vervolg. Hy was daar gewees toe Stefanus gestenig is. Paulus was uit daarop om die Christendom te verniel, om die fariseïsme en die Joodse geloof uiteindelik wou hy net in stand hou. En het hy die nuwe Christelike geloof gesien as 'n bedreiging hiervoor en hy het hand in tand geveg daarvoor om dit uit te roei. Dis wie Paulus was. En dit is op so 'n reis, daar waar Paulus gevul is met haat, waar hy mense laat doodmaak, waar hy mense stenig wat in Christus glo,
op die stikkende, donker, fariseïstiese wegkruipplek, dat die Here hom, dat die Here hom kom haal. Dat die Here vir hom kom sê, hier is ek. Paulus het dit nie verdien nie. Paulus was nie 'n ou wat op grond van sy goeie dade uiteindelik tot bekering kon kom, omdat die Here dit toegelaat het, omdat hy na die Here toe gekom het nie. Nee. Die Here gryp hom daar, in sy donker verlorenheid, laat skyn hy letterlik sy helder lig op hom, om hom die waarheid te laat sien. Hierdie donker fanatiese plek word gevul deur die lig van die evangelie. Hy word geroep deur Christus na Christus. Dit gaan nie oor sy geskiedenis nie. Dit gaan nie oor waar hy op daardie oomblik was nie. Nee, God roep hom en dit is sy genade. En hy, Paulus, het geen aandeel daaraan gehad nie. En so stel Paulus dit aan die Galasiërs. Christus het julle, Christus het ons geroep deur sy genade. En nou wil julle maak asof sy genade nie genoeg is nie, asof ons nog hierdie evangelie wat julle gehoor het, dat julle in sonde verlore is, maar Christus het julle verlos, en in dankbaarheid moet ons daarop reageer, dat ons nog iets hierby moet toevoeg, of dat ons selfs die orde een bietjie moet skommel, sodat dit vir my sondige hart uiteindelik kan sin maak. Want dit is wat die predikers verkondig het in Galasië, dat alle nuwe bekeerlinge hulle self moes laat besny, en dat daarmee saam allerhande Joodse godsdienstige handelinge ook aan nagekom moes word, anders is hulle nie werklik kinders van God nie. Hulle het 'n wettiese handeling toegevoeg tot die verlossing in Christus, en dit sê Paulus, is om die ware evangelie te vervang met geen evangelie. Wanneer ons sê, om gered te word is genade van God en Christus nodig, maar ek moet dalk net nog ook hierdie dinge doen en reg doen. Anders kan ek nie dalk seker wees van my verlossing nie. Ek bedoel, my stoei met die sonde is dalk eerder regtig 'n teken daarvan dat ek nie 'n verloste kind van die Here is nie. Want ek lewe nie goed genoeg nie, ek doen nie goed genoeg nie. Dan draai ek die volgorde van die evangelie om. Dan reken ek, my dade moet die genade laat toeneem. In plaas daarvan dat genade maak dat goeie dade daaruit vloei. Dit sou maak, wanneer ek hierdie volgorde omdraai, sou dit maak dat my dankbare dade die rede vir my verlossing is. In plaas daarvan dat my verlossing die rede is vir my dankbare dade. Enige verandering aan die evangelie is 'n verdraaiing daarvan en skep 'n ander boodskap. Dit skep 'n ander leer. En dit sou beteken dat ek afhanklik is van myself, dat die gehoorsaamheid aan die wet, die gehoorsaamheid aan wettiese feeste, die rituele vir my verlossing uiteindelik verantwoordelik sou wees en nie meer Christus nie. Ons kry dit vandag nog in soveel leerstellings, waar sommige mense leer dat ons weer bepaalde Joodse godsdienstige gebruike en rituele moet instel en nakom om die seën van die Here te geniet. Dat dit sleg gaan met ons, omdat ons nie hierdie godsdienstige reëls of hierdie godsdienstige rituele nakom nie. Dat dit afhang van my dade, of God my sal red of nie. En dis eenvoudige, gevaarlike pad om op te stap, want Jesus sê dit self, as jy hierdie paadjie van wettiese gehoorsaamheid wil stap vir verlossing, waar dit gaan oor of ek hierdie rituele doen en of ek hierdie godsdienstige handelinge doen en so aan, en dat ek dit doen terwille van my verlossing, as ek daai paadjie wil stap, dan moet my gehoorsaamheid aan die wet meer inhou as die gehoorsaamheid van die fariseërs. En onthou, hulle het ekstra reëls uitgeding. Soveel so dat as jy op jou stoel sit en hy maak 'n dieper keepie as 'n sentimeter in die grond, dan het jy geploeg op die Sabbatdag. Belaglike reël soos dit. En dan sê Jesus, as jy op die letter van die wet wil gaan vir verlossing, dan moet dit meer inhou as dit. En hy beklem dit
beklemtoon dit, wanneer hy uiteindelik sê, maar, want dit gaan daar oor, dat jy uiteindelik ook in jou gedagtes rein moet wees. Ons het vorige week vir mekaar genoem, dat het een ding is om te sê, maar ek het daarom niemand doodgemaak nie, en dit is een ander ding om te sê, ek het vir niemand kwaad geword nie. Wanneer ek rarig gehoorsam wil wees aan die wet van die Here, dan moet het in hart gedagtes en dade wees. Dit hou soveel meer in, as wat die fariseers gedoen het. En in sommige kerke word dan vandag geleer, dat as jy rarig gered wil word, moet jy jouself eers aan Jesus oorgee. Dis Christus wat red, maar dis ook die regte oortuigingsdade en gedrag. Jy moet eers hierdie publieke ding doen waar jy een of ander snaakse handeling doen voordat jy regtig gered is. Dis soms selfs ons eie beskouing van sommige dinge wat ons in die kerk doen, dat ons bepaalde dinge moet doen voordat ons gered is. Om jou lewe aan Jesus te gee, of om in jou hart in te nooi, is nodig voordat jy regtig gered kan word. Hoe mooi en skriftuurlik dit ook al mag klink, dit kom weer op hierdie ding neer, waar ek sê, die genade van die evangelie is gaaf en alles, maar ek moet ook iets hier toevoeg, om te sê, dit hang van my af, ek moet Jesus innooi, terwyl Paulus dit hier baie duidelik stel, hy roep jou, nie andersom nie, ander geloofskringe leer weer, dat het nie regtig saak maak wat jy precies glo nie, solank daar net liefde is in alles wat jy doen, liefde is in alles wat jy sê. So 'n bietjie van 'n new age besinning wat in die kerk posvat, waar al baie paadjies is na die bokant toe. Maar ook hierdie kom neer op dade vir genade. Dus wanneer ons beginsel is dat die liefde God is, in plaas daarvan dat God liefde is. Dat solank ek liefde het, en wat ek ook al doen, dan is ek besig met Godse werk. Terwyl dit soveel keer kan wees, dat ons op 'n aardse manier dink ons betoon liefde aan iemand, maar uiteindelik in Godse perspektief, is ons liefdeloos deur nie die waarheid te vertel nie. Is wanneer ons beginsel is dat liefde God is in plaas daarvan dat God liefde is. Solank daar liefde is in wat jy doen, goeie bedoelinge is dit 'n gelowige optrede. Dan is daar weer ander kerke wat onverdraagsaam is in klein verskille soos kleredrag en gebruike. Hierdie leermeesters onder die Galasiërs wou ook juist dit doen. En 'n mens wil amper sê, dis die voor die hand liggende manier om te sê Christus plus geloof. Dat ek het Christus en sy genade nodig, maar ek moet nog ietsie doen hieraan. Nou, hierdie leermeesters van Galasiërs wou juist dit doen. Hulle het gesê, jy het Christus nodig, maar jy moet ook hierdie rituele doen. Jy moet ook bepaalde klere draag hê. Jy moet ook bepaalde dieet volg, en jy moet bepaalde rituele gebruike doen, anders is jy nie regtig 'n kind van God nie. Wanneer ek sê, die evangelie van Christus is die grond waarop ek verlos word, maar jy moet so lyk op 'n Sondag, en jy mag net dit eet of dat drink, dan is dit mos nie meer Christus alleen nie. En dit hoor ons dikwels ook in ons eie gemeente, wanneer ons hoor hoe mense met mekaar binnen in die kerk redeneer oor sake, die een sal vir die ander een sê, maar verstaan, as jy dit uit liefde uit bedoel het, is alles oké. Okay. Of, jy moet net die Here in jou hart innooi, dan sal dinge verander. Dan gaan jy die genade van die Here beleef. Of dalk nog erger, dat jy hoor, dat iemand vir iemand anders sê, maar ek, die knap dra nie, das nie, ek weet daarom nou nie so mooi van sy saligheid nie. So hoor ons hierdie redenasies binnen in ons eie kerk. Beweeg ons in hierdie aksies weg van die waarheid, en ons is weer daar waar ons die waarheid deur ons eie geregtigheid probeer bedek. Deur dit wat ons dink goed en reg is, deur ons dade probeer reg maak, waar genade deur dade vervang word. En dis nie die evangelie nie, en daarom stel Paulus dit ook so sterk in vers 8 en 9. As iemand, en Paulus betrek homself hierby,
as ons, of selfs 'n engel uit die hemel, 'n ander evangelie verkondig as hierdie. Hierdie ware evangelie, waar die genade van God vir 'n sondaar mens goeie dade kweek. As jy iets anders as dit verkondig, sal die vloek van God omtref. En so geliefdes, maak ons ook soms, dat ons dink ons is nie goed genoeg, gelowig genoeg, oulik genoeg om God se genade te ontvang nie. En dan oortuig ons onsself om beter mense te wees, beter te leef, beter te doen om die ewige genade van God te ontvang, dat het van my afhang. Maar dis 'n fout, want dan reken ek dat die genade van God toeneem op grond van my goeie dade. Dis wat Paulus sê, nee. Sy genade is genoeg vir my. Christus is die volmaakte offer vir my sonde. Niks kan daar bygevoeg word nie. Sy genade kweek my goeie dade. Goeie, dankbare dade. En dit is die evangelie wat ons moet verkondig. Mag ons hierin vertroos word, elke keer wanneer ons voel, ons verdien nie God se genade nie. Jy's reg. Jy verdien dit nie. Niemand kan dit verdien nie, anders is dit nie genade nie. Hou vas aan die evangelie van God se genade in Jesus Christus. Dat ek sonde verlore is, afhanklik is van verlossing en dit in Christus kry, dat hy my verlos. Dat ek deel kry daaraan in die geloof en dat ek daarom daarop reageer met dankbare dade. En dan weer klink die woorde van Koos Du Plessis in my hart en my ore op. Wie ek is, is net genade. Wat ek het, is net geleen. Mag God ons in sy gees elke dag aan die ware evangelie herinner. Alles is net genade. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, hemelse Vader, ons loof en prys die heilige naam vir die voorreg om u woord te hê, om die evangelie te hê en om het so duidelik te hoor. En dat ons vanmôre ook voor u wil bely, Here, dat ons so dikwels dink ons is nie oulik genoeg of goed genoeg om regtig u genade te verdien nie. Mag dit ook vanmôre weer in ons harte gaan vassteek dat inderdaad ons verdien dit nie en daarom is dit genade. Gee Here dat ons uit hierdie genade sal leef. Dat hierdie genade wat ons van U ontvang het, ons sal deel met ons medemens. Dat dit nie iets sal wees wat ons gebruik om oor ander mense te hou en ander te veroordeel nie, maar dat ons dit sal gebruik juis om U te ken en U te dien. Om die evangelie, die ware evangelie uit te dra, die evangelie van genade. Dankie Here, dat ons dit ook in gebed voor U mag bely en dat ons dit ook so mag opdra aan U en dat ons mag vra vir die leiding van die Gees en dat ons mag weet dat die Gees ons ook daaraan sal lei. Ons bid hierdie dinge van U Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar enkel en alleen uit genade. Amen. Kom ons antwoord met 'n loflied op die skriflesing en die prediking. Ons sing Psalm 150, ons sing daarvan die eerste en die derde vers.
Vryf jou harte tot God en dan bid ons om die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap met die Heilige Gees met ons elkeen wees. Amen. Mag jy elkeen 'n geseënde Sondag verder hê. Tot ziens.